Alle vrees oor jou lewe, alle dinge waarvoor jy bang geword het, dit wat vreesagtig is, al daardie vrees verdwyn in die naam van ons Here Jesus Christus. In 1 Johannes 4 vers 18 sê, daar is in die liefde geen vrees nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees na buite toe. Hoor die woord van die Here vandag oor jou lewe. Hoor die golwe wat oor jou begin spoel, net soos hierdie golwe wat jy op hierdie oomblik sien. So spoel die Here vandag oor jou sy liefde en elke vorm van vrees. Jy sal bekommerd oor 'n mediese situasie. Jy's bekommerd oor jou finansies. Jy's bekommerd oor waar gaan jy vanaand dalk jou kop neerlê en slaap. Jy's bekommerd oor hierdie dinge. Jy weet nie hoe en waar en wanneer nie. Hier is die antwoord. Mag die Here vandag kom met sy liefde. Mag jy weet dat hy is vir jou lief. Mag jy weet dat hy gee vir jou krag. Mag jy inkoop in die plan van die Here in. Mag jy weet dat die saad wat jy gesaai het in sy koninkryk in sy woord in die saad wat jy in geloof gedoen het, selfs wanneer jy geld gegee het vir die werk van die Here. Die Here sê daardie saad sal opkom en daar sal liefde kom, daar sal vrede kom en die vrees na buite toe dryf. Weet jy waarom? Want die Here sê, net wat jy saai sal jy maai. En jy het liefde nodig en jy het dit gesaai in mense se lewens. Jy het dit gedoen met oorgawe en die Here stuur vir jou liefde vandag. In die naam van Jesus, ek dank U Here daarvoor. Ek prys U Here daarvoor. Ek dank U dat op hierdie oomblik elke vorm van vrees na buite gedryf word. En ek dank U Here vir die oorwinning in die naam van Jesus. Amen. And God bless.